Het gehoor van iemand wat ook nou beroerte gehad het. Nou die persoon is so aangetast dat sy kan dit wat sy dink, kan sy skryf, maar sy kan dit nie sê nie. Daar kom ander woorde uit as sy praat. Behoort hierdie bewegings vir dit ook te kan help? Ek gaan huiwer om ja te sê, maar ek gaan definitief nie nee sê nie. Sien, Okay, so mens kan maar net probeer. Jy kan, omdat ons op die basiese, ons bewerk letterlik, as jy nou weet van elektrisiteit in 'n huis, die wat motherboard, wat is 'n motherboard in Afrikaans? Julle weet die skakelbord. Ons werk letterlik op die basis skakelbord en as gevolg daarvan is die effek is wyd. So ons werk nooit meer medies nie. Julle sal nooit hoor ons sê Senior Mind Moves help vir beroerte nie. Ons sal wel sê iemand wat beroerte gehad het, het Senior Mind Moves gedoen en toe het hulle hierdie resultate gekry. Hoor julle, dis heeltemal anderster. Baie baie versigtig om nie Senior Mind Moves te koppel aan mediese kondisies nie. Maar in beginsel definitief. Definitief. Okay, dankie.